Goeiedag en weer eens baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenking tyd. Ons kyk na, as ek kan sê, twee stories of meer as twee stories, maar die stories van die Ou Testament waar die volk opgaan teen die berg en hoe God hulle nooi en hoe hulle nee sê. En dan vat ons dit oor na die Nuwe Testament toe waar God weer die gelowiges nooi. Kom in my teenwoordigheid in die bovertrek en wag vir my. En hoe die Heilige Gees op hulle uitgestort word. Ek wil jou net so terugvat na die uitnodiging toe, want het is belangrik dat jy weet, jy's ook genooi. In Handelinge 1 vers 4 sê Jesus vir hulle die uitnodiging. Hy sê, 'n keer toe hulle so saam was, het hy, dis Jesus, aan hulle die opdrag gegee: Moenie Jerusalem verlaat voordat julle van die Vader ontvang het wat hy beloof het nie. Julle onthou mos dat ek julle vroeër daarvan vertel het. Johannes het julle wel met water gedoop, maar julle sal binne 'n paar dae met die Heilige Gees gedoop word. Ek sê dis 'n uitnodiging, maar eintlik is dit 'n opdrag. Jy sien, Moses het ook vir die volk eintlik 'n opdrag gegee. As julle die trompet hoor, gaan teen die berg op. Hulle was te bang. Hulle wou nie heilig leef nie. Hulle wou nie aan al die voorskrifte voldoen om in God se teenwoordigheid in te gaan nie. Hoeveel mense is vandag bang, as ek die woorde sê, word vervul met die Heilige Gees, word gedoop met die Heilige Gees. Hoeveel mense is bang vir al die manifestasies, as ek kan sê, van die weirdheid van Heilige Gees en tale praat en al hierdie ander dinge. Mense is nog steeds bang vir, soos ek sê, die uitnodiging, maar eintlik is dit 'n opdrag. God wil jou vol hê. God wil hê jy moet hom verteenwoordig. Wat gebeur het in die Ou Testament? Hulle het nie gegaan nie, toe maak hulle 'n goue kalf. In die Nuwe Testament sien ons daar was twee mense, Ananias en Safira, en hulle het ook vir geld gejok vir die Heilige Gees. In albei gevalle het mense gesterf, Ou Testament en Nuwe Testament. Mens, ja, God is heilig. Ja, ons moet bang wees en vrees hê, respek hê vir hom. Maar ek en jy moet besef, dis God se liefde wat ons wil volmaak van sy heerlikheid. So wat van ek en jy bid en sê, Here, ons gaan opgaan. Ons gaan bo vertrek. Ons gaan die ekstra myl stap. Ons wil vol wees. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie dat U ons so mooi stap vir stap verduidelik wat dit beteken om vol te wees, om heilig te wees, om op te gaan in die berg, op te gaan in die bovertrek. U praat so mooi en duidelik met ons, om net te sê, ja Here, hier is ek. Doop my, vul my, maak my vol, verander my lewe, gebruik my, stuur my, net soos U wil. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie liewe vriende, sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.